Goeiedag mense, ek groet vir julle op 'n heerlike, diep deurnat Sondag. Wat 'n lieflike genade wat die Here vir ons gee. Ek wil net gou 'n paar verse vir julle hiermee deurgaan uit Psalm 112 van vers 1 af. Die opskrif is seën van godsvrug. Die hoofstukkie begin so: Halleluja. Welgeluksalig, nou die woord beskryf homself, welgeluksalig is die man wat die Here vrees. Kom ons kyk weer bietjie net na vrees. Die Here sê in Timoteus, 1 Timoteus, hy sê daar, hy het nie ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Die idee van die Here is nooit dat ons moet vrees of moet bang wees nie. Die vrees wat bedoel word is 'n heilige respek en agting. Ook om hom te verdedig word ook ingesluit daarmee, om vir sy saak te staan. Goed, wat 'n groot welbehae in sy gebooie het. Ek net gou weer, welgeluksalig is die man wat die Here vrees, wat 'n groot welbehae in sy gebooie het, maar nou ander woorde, iemand wat hom soek, iemand wat meer en meer van hom wil hê en weet, iemand wat hom wil ken, 'n verhouding met hom is. Sy nageslag, so regverdige, sal geweldig wees. Geweldig wees. Op die aarde, die geslag van die opregtes sal geseën word. Ons sien die geslagtes in die Ou Testament wat geseën was, is vandag nog geseën. En hulle is geweldig, daar's baie, hulle sterf nie uit nie. As ons kyk na die Israeliete is geseën, en as 'n uitverkore volk, wat deur God ingestel is. Die Israeliete, die Jode, is die oudste volk in die wêreld. Normaalweg hou volke 200, miskien 300 jaar. Word hulle uitfaseer of hulle word vervang deur 'n sip, kan 'n mens amper sê. Maar die Israeliese volk, die Joodse volk, is al vir 4000 jaar 'n volk. Die Joodse volk, die Israel, wat God geskep het, want sy belofte het hy aan hulle gemaak, omdat hy Abraham geseën het, omdat Abraham 'n regverdige was. Goed, ons gaan net gou aan. Die geslag van opregtes sal geseën word. Oorvloed en rykdom is in sy huis, en sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Tot in ewigheid. Goed, vir die opregtes gaan hy, die Here, op as 'n lig in die duisternis. Genadig en barmhartig en regverdig. Gelukkig die man wat om ontferm en uitleen. Nou kom ons kyk 'n bietjie daar gou, ontferm en uitleen. Ek weet ek is soms ongemaklik om van my goed uit te leen aan iemand. Maar dis nie Bybels nie. Ons moet uitleen. Ons kyk gou hierso waar hy sê in Matteus 5 vers 24. Het ek merkie, julle moet nou maar verskoon, ek hol so 'n bietjie gou hier deur. Matteus 5 vers 42, né? Daar staan geskryf: gee aan hom wat jou iets vra. Wys hom nie af nie, wat van jou wil leen nie. Daar staan ek skuldig met 'n rooi gesig. Want hoeveel keer het ek nie vir iemand 'n verskoning aangebied oor iets wat ek nie wil uitleen nie. Iets wat vir my kosbaar is, wat ek dalk bang is, ek gaan nie terugkry nie, of stukkend terugkry. Maar nee, die Here sê, gee aan hom wat jou iets vra. En wys hom nie af, wat van jou wil leen nie. Jammer Here, ekskuus my koning. Goed, ons gaan verder. Dan sê hy verder, want hy sal nooit wankel nie. Dis die persoon wat die uitleen doen. Want hy sal nooit wankel nie. Die regverdige sal in ewige gedagtenis wees. Iemand sal waardeer wat jy vir hom doen. Hy vrees nie vir die slegte tyding nie. Sy hart is gerus, vol vertroue op die Here. Hy vrees nie vir slegte tyding nie, want God het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie. Goed. Vas is sy hart. Hy vrees nie
totdat hy op sy teenstanders neersien. Hy strooi uit, ek net gou hierso sien vir julle, hy strooi uit, aan die behoeftiges, sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Hy strooi uit, ons gaan kyk weer daar na Matteus, hy sê, gee aan hom wat jy iets vra. Dit is nie altyd iemand wat iets wil leen nie, maar hy bedoel hierso, gee aan die armes, hy strooi uit, hy gee aan die behoeftiges, en sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid. Dan sê hy in vers 9, sy horing word verhoog in eer. Goed, ons kyk na 'n ander plekkie gou-gou. As ons kyk in Spreuke 10 vers 28, daar sê hy vir ons, die verwagting van regverdiges is vreugde, maar die hoop van die goddelose vergaan. As ons nou terug gaan weer na Psalm toe, dan sê ons, hy sien in die laaste vers, die goddelose sien dit en is vererg. Dit is iemand wat uitstrooi en gee aan die behoeftiges, sy geregtigheid bestaan tot in ewigheid, sy horing word verhoog in eer. Die goddelose sien dit en is vererg. Hy kners met sy tande en smelt weg. Die begeerte van die goddelose mense vergaan. Selfde wat Spreuke sê, die verwagting van die regverdiges is verheug, omdat hulle kan gee, maar die hoop van die goddelose vergaan. Dit is kragtige woorde wat in die woord van die Here staan. Alles wat ons nodig het in ons lewe, is saamgevat in hierdie evangelie van God. En as ons die in gaan leer en gaan lees, gaan ons agterkom wat God se persoonlikheid is, en wat hy regtig van ons vra, wat hy van ons wil hê. En dit is waarna ons moet strewe, want ons wil soos Jesus wees, ons wil strewe na heiligmaking, en om as regverdig gesien te word deur die oë van God, en deur die oë van die Bybel, volgens die skrifte, dan gaan ons heilige wees in die wêreld en in die hemel. Ons is reeds heilig om die Heilige Gees in ons woon, maar hierdie gaan ons net meer regverdigheid gaan ons meer heilig maak in die oë van almal wat met ons teekom. Daar sê ek bid julle 'n wonderlike Sondag toe, ek bid julle 'n wonderlike week toe, en hou julle Bybel oop, druk jou neus daarin, eet die woord van God, want dit is vullend vir ewig en vir altyd. God seën julle ryklik. Totsiens.